ons Vader wat woont in die hemel geheilig zij u naam. Laat u rijk kom, u wil geschied, soos in hemel so. Goeiedag vrienden. Wie van ons kan nou vandaag met eerlijkheid sê, ek het geen ervaring van versoekings nie. Elkeen van ons wat Jesus op die kruisweg volg, het op een dag tot dag basis met versoekings te doen. Dikwijls moet ons erken, soos Paulus bely het, ek wil die goeie, maar al wat ek doen, is die slegte. En toe Jesus daar in die tuin van Getsemane vir Petrus waarsku, toe sê hy vir hom, waak en bid, dat jy nie in versoekings kom nie. Toe het hy die spyker reg op die kop geslaan, want kort daarna het Petrus Jesus verloon. Die gees is gewillig, maar die vlees is swak. Waak en bid, sodat julle nie in die versoeking kom nie. Soos ons is Jesus ook versoek, maar hy het nie gesondig nie. Wat is sy geheim? Wat kan ons leer uit die manier waarop hy versoekings hanteer het? Dit is enkele van die vrae wat ons graag vandag aan die hand van die Here se woord antwoorde opsoek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die onvoorwaardelike liefde. Liefde wat meer is as woorde. Liefde wat vergeef, versoen, bevry, vernuwe. Liefde wat hoop gee. Liefde wat troos. Liefde wat bemagtig. Liefde wat ons elke dag uit die hemelse troonsaal in oorvloed ontvang. Jesus, dankie dat u die liefde vir ons met u eie lewe kom demonstreer het. En Heilige Gees, dankie dat u wederliefde in ons harte opwek as antwoord op God se liefde. Amen. Ons lees uit Matteus 3 vers 13 tot 17 en dan in hoofstuk 4 vers 1 tot 11 en Hebreërs 4 vers 15 en 16. In Matteus 3 vers 13 tot 17 word vir ons vertel hoe dat Johannes die Doper Jesus in die Jordaan kom doop het. En met die doop van Jesus ontvang hy die Heilige Gees wat soos 'n duif op hom neerdaal. En dan in vers 17 lees ons, daar was ook 'n stem uit die hemel wat gesê het, dit is my geliefde seun, oor hom verheug ek my. In hoofstuk 4 vers 1 tot 11 word Jesus in die woestyn deur Satan versoek. Vers 1. Toe is Jesus deur die Gees die woestyn ingelei om deur die duiwel versoek te word. 40 dae en 40 nagte het hy niks geëet nie en naderhand het hy honger geword. Die versoeking het toe gekom en vir hom gesê: "As u die seun van God is,
sê hierdie klippe moet brood word. Maar hy antwoord, daar staan geskrywe, 'n mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Daarna neem die duivel hom na die hoogste, Daarna neem die duivel hom na die heilige stad toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê vir hom, as u die seun van God is, spring af. Daar staan mos geskrywe, hy sal sy engele oor jou opdrag gee en op hulle hande sal hulle jou dra sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Jesus sê vir hom, daar staan ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Toe neem die duivel hom na 'n baie hoë berg toe. Wys hom al die koninkryke van die wêreld met hulle prag en sê vir hom, dit alles sal ek vir u gee as u neerval en my aanbid. Maar Jesus sê vir hom, gaan weg Satan. Want daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Daarna het die duivel hom met rus gelaat en daar het engele gekom en hom versorg. Uit die Hebreërbrief uit lees ons hierdie enkele woorde in hoofstuk 4 vers 15 en 16. Die hoëpriester wat ons het is nie een wat geen medelee met ons swakhede kan hê nie. Hy was immers in elke opsig net soos ons aan versoekings onderwerp, maar hy het nie gesondig nie. Kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon, sodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so op die regte tyd gered kan word. Die dag toe Jesus in die Jordaan deur Johannes gedoop is, was dit anders as in die geval van die mense wat na hom toe gestroom het. As sondaars moes hulle hulle sondes bely, hulle tot God bekeer, en die afwassing met die water was simbolies van die reiniging wat dan met hulle plaasgevind het. In Jesus se geval was dit anders, hy het geen sonde gehad nie. Nou is die vraag, waarom is hy gedoop? Jesus is gedoop, omdat hy in opdrag van God en volgens die wil van God hom van die eerste dag af met die sondaar mens kom identifiseer het, in solidariteit met sondaars omring, gaan staan hy in die water en versoek dat hy gedoop word. En nadat hy gedoop is, ontvang hy die Heilige Gees van God en dan die stem uit die hemel. Dit is my geliefde seun, oor hom verheug ek my. Dit is my geliefde seun, oor hom verheug ek my. Dit is wie Jesus is, in die oë van God. Hy is die geliefde seun. Hy dra God se goedkeuring weg. Vriende, dis die diepste grond van 'n gesonde selfbeeld. God se opinie oor jou, wie jy in sy oë is, dit beïnvloed elke facet van jou hele lewe. Dit gee jou selfvertroue, dit gee vir jou waagmoed, dit gee vir jou vrymoedigheid, want jy weet jy is spesiaal. Nog met die geklank van hierdie wonderlike aankondiging uit die hemel uit, gaan Jesus in die woestyn in, waar hy gaan vas en gaan bid ter voorbereiding vir sy openbare optrede op aarde. Hy is alleen, maar hy is nie alleen nie. Die Heilige Gees vergesel hom. En dan, na 40 dae se vas, wanneer hy honger is, ontvang hy skielik besoek van die versoeker. So word die duivel, so word Satan beskryf. En hierdie woord versoek beteken dat dit altyd te doen het om iemand
van sy geloofspad af weg te rokkel. Hy doen het 3 keer met Jesus. Heel eerste keer kom staan hy voor die honger Jesus. Jesus is broos, hy is kwetsbaar, want hy is honger. En hy vra 'n vraag wat meer is as net 'n vraag. Is u die seun van God? Werklik? As u die seun van God is, vat hierdie klippe en maak daar brood van. Hoor u die motief in sy stemtoon? As u die seun van God is, op daardie oomblik wil hy graag twyfel by Jesus opwek. Dis dieselfde truc wat hy probeer het in die tuin, toe hy vir Adam en Eva gevra het. Het God werklik gesê, julle mag van dit en dit nie eet nie? Die twyfel wat hy kom saai, het 'n doel om jou op 'n punt te bring van onsekerheid. En wanneer jy onseker is en twyfel, dan is jy so naby die punt om in die slagyster te trap en ongehoorsaam te wees. As jy regtig die seun van God is, wys wat jy kan doen. Wanneer jy die brood uit die klippe uitmaak, weet ek waartoe jy in staat is. En wat is die aanname wat die duivel het met hierdie versoeking by Jesus? Hy wil hom nie net van die geloofspad afrokkel nie. Hy wil graag iewers die gedagte by Jesus plant dat sy identiteit ten diepste begrond is in dit waartoe hy in staat is. Wat ek kan doen, waarmee ek suksesvol is in die lewe, gee vir my 'n baie sterk gevoel van self en eie waarde. Dit is waarom mense wat dikwels misluk in hulle lewe, wat terugslag ervaar, so dikwels 'n baie lae selfbeeld het. Want in hierdie wêreld word daar geredeneer, wat ek bereik in hierdie lewe, plaas my in een van 3 kategorieë. In die kategorie van die celebrities, van die gemiddeldes en van die mislukkings. Wie wil in die laaste 2 kategorieë ooit hom of haar kom tuis maak? Jesus weet wie hy is. Hy is die geliefde seun van God. En hy weet waartoe hy in staat is. Hy het nie nodig om homself te bewys deur brood uit die klippe te maak nie. En daarom haal hy die Bybel aan. Daar in Deuteronomium waar ons lees dat die Here God in die 40-jarige omwandeling in die woestyn die volk getoets het, dieselfde woord wat daar gebruik word, om seker te maak of hulle hom werklik vertrou. Omdat Jesus God ken en God vertrou, fokus hy op sy roeping en sy taak wat voor lê. Met die oog daarop berei hom voor en hy laat hom nie van struik bring deur Satan sy sluwe listigheid nie. Want hy weet, as hy op sy roeping en sy taak fokus, sal God doen wat nodig is. God ken ons behoeftes en hy weet wat ons nodig het. Hy sal sorg op die regte tyd vir dit wat ons nodig het. Die tweede versoeking vat die duivel Jesus na die hoogste punt op die tempel. Die tempel is die plek waar God teenwoordig was.
En hy daag Jesus af en hy sê vir hom, spring hier af. As jy die seun van God is, spring hier af. Maar dan onthou hy skielik, maar wag 'n bietjie. Ek sal van 'n beter plan gebruik moet maak. Want Jesus weet hy is die seun van God. En daarom gaan haal hy die Bybel in Psalm 91 aan. Daar gaan het oor die beloftes wat God maak. En nou daag Jesus om af te spring. En met die oog op die afspring verwag hy dat Jesus hom sal beroep op die beloftes van God. En daarom is dit eintlik 'n toets. Vertrou Jesus God? Of is God werklik betroubaar? Jesus antwoord hom. Weer eens uit die skrif uit. Wanneer hy daar in die Ou Testament, uit Deuteronomium 6, vir hom sê, daar het die volk God weer op die proef gestel. Hulle was dors, en toe hulle dors was, toe is daar 'n geweldige stryd en konflik met Moses. 'N verwyt aan Moses, dat hy hulle ooit uit Egypte uit weggeneem het. Met alle geweld wil hulle terugkeer na Egypte toe. Weg van die pad na die beloofde land. Maar is nie met Moses wat hulle die stryd by hulle opgeneem het nie. Dit was in werklikheid met God self. Want terwyl hulle kon terugdink aan die 10 plaag waardeur God hulle bevry het, deur die wonder by die Rietsee, die wonder van die brood, die manna wat uit die hemel uitgekom het, as hulle maar daaraan teruggedink het en onthou het, dat God op die regte tyd sy beloftes aan hulle waargemaak het, maar nee, hulle het vergeet, en daarom staan hulle op die punt om 'n mosie van wantroue in Moses en die God van Moses in te stel. As God dan getrou is, so redeneer hulle, waarom gaan ons dood van die dors? Jesus, wanneer hy die woord van die Here in konteks as antwoord vir die duivel gee, wat die woord elke keer buite konteks aanhaal en misbruik, dan wil Jesus ook vir die duivel sê, ek is as geliefde seun van God, nie in die behoefte om mense te beïndruk, om buitengewone dinge te doen, wat my op die lippe van almal sal bring, en wat my uiteindelik voorbladnuus sal maak nie. Ek het geen behoefte aan daardie soort van from a jack to a king in 'n kits oomblik nie. Ek weet wie ek is. Ek is die geliefde seun van God. En dan breek die derde ronde aan. Die duivel vat Jesus na 'n baie hoë berg. En wanneer hy op die berg staan, wys hy hom al die rykdomme van die aarde. En hy draai na Jesus toe en hy sê vir hom, weet jy wat, jy kan die eienaar wees van al hierdie wonderlike rykdomme. Al wat jy moet doen is, val voor my neer en aanbid my. Op daardie oomblik, wanneer die duivel met daardie ongelooflike vreemde aanbod voor Jesus staan, dan besef 'n mens hoe sleg hy is. Hy stel hom voor as eienaar van die skepping. Wat 'n leuen. Hy stel hom voor as die God van die skepping. Die God wat aanbid moet word. Wat 'n leuen. Maar Jesus vat hom terug na die woord toe en herinner die duivel daaraan dat God, die enigste ware God, 'n reël neergelê het
Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie, want ek as skepper en eienaar is die enigste ware God. Jy kan nie God en mammon gelyk dien nie. Jy moet kies. En hy sê ook vir die duivel, as geliefde seun van God is in elk geval erfgenaam van al die rykdomme wat jy sien, die hele wêreld. Ek is die erfgenaam. Ek het dit uit die hand van God ontvang. Dis myne. En hy sê vir die duivel, wie ek is, word nie bepaal deur dit wat ek besit nie. My diepste identiteit word in die hemel bepaal, in Godse uitspraak, ek is die geliefde seun, oor jou verheug ek my. Vriende, wat gebeur wanneer 'n mens wat baie besit, die dag alles verloor en bankrot speel? Wat gebeur met sy selfbeeld, met sy identiteit? Wat van die mense wat min het of niks het nie? As ons identiteit bepaal deur ons bankbalans en dit wat ons op die ouend in kaart en transport ons in kan noem, dan sou daar in hierdie wêreld min mense gewees het wat eintlik met 'n baie gesonde selfbeeld, met vrymoedigheid en waaghalsigheid die lewe in die oë kon kyk. God dank, ons selfbeeld, wie ons in God se oë is, word nie bepaal wat in ons sakke is nie, wat ons besit nie. Wat leer ons uit hierdie ongelooflike verhaal van Jesus in die woestyn? Ons leer dat die duivel, Satan, baie slee is. Hy is kreatief slinks. Hy gebruik allerhande trucs. Gebruik ook die Bybel. Hy los jou nie uit nie. Hy hou aan totdat hy jou iewes in die struik van ongehoorsaamheid kan vasvang. Ons leer ook dat om teen hom die geveg te wen, moet ons aan die woord vashou. Vashou aan Godse beloftes. Vashou aan God self. En omdat ons vashou aan God en sy woord, fokus op ons roeping en fokus op ons taak, soos Jesus. Moet ons weet, dat wanneer ons in versoekings kom, ons het 'n hoë priester op hierdie oomblik in die hemel, Jesus Christus, wat net soos ons versoek is, en wat medelee het met ons op die kruisweg vol versoekings. Hy bid vir ons, tree vir ons in, en hy staan ons by, want hy is by ons, tot aan die volleinding, so het hy beloof. Daarom moet ons waak en moet ons bid dat ons nie in versoekings kom nie. Vader, lei ons nie in die versoekings nie, maar verlos ons van die bose. Daarom het God 'n wapenrusting ontwerp wat ons moet aantrek sodat ons staande kan bly en al die aanslae van die bose suksesvol die krag van die gees in die naam van die Here af te weer. Ons is in Christus meer as oorwinnaars. Daarom gaan ons hierdie nuwe jaar in en ons weet elke versoeking wat op ons pad kom, daarvan weet God.
Daarvan weet Jezus en daarvan weet die Heilige Gees. En God het beloof, daar sal nie 'n dag kom dat daar 'n versoeking op jou pad kom, wat jy nie suksesvol sal kan oorwin met die krag wat hy jou gee nie. Kom, ons bid saam. Ek wil graag die woorde van die gebed van Paulus aan die gemeente in Efese vandag vir jou bid. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy gees aan julle wysheid gee, en om so aan julle openbaar, dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestes oë so verhelder, dat julle kan weet watter roeping, watter hoop sy roeping inhou. Ek herhaal vers 11. Ek bid dat hy julle geestes oog so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou, en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het, en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Dis dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en om in die hemel aan die regterhand laat sit het, hoog bo elke mag, gesag, elke krag en heerskappy, van wat daar ook al sprake mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Amen. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die onskragende, inspirerende werk van die Heilige Gees elke dag met elkeen van julle wees. Amen. Ons dag se brood, en vergeef ons van ons skade met, soos ons vergeef.